Baie stede en dorpe oor Suid-Afrika heen sit met 'n yslike dwelmprobleem en die gepaardgaande ewels, soos misdaad. Die polisie in Pretoria het vermeende dwelmhandelaars vandag die stryd aangesê. Jacques Broederyk en kameraman Olof Berg was daar om die gebeure waar te neem. Die burgemeester van Tshwane, Solly Msimanga, het aangekondig dat hy Pretoria se dwelmprobleem gaan aanpak. Ons is genooi om die metropolisie te vergesel op 'n klopjag wat onder meer die dwelmhandelaars gaan teiken. Die Tshwane metropolisie het verlede jaar 'n spesialis eenheid op die been gebring om op die stryd teen dwelms te fokus. In vandag se klopjag is hulle bygestaan deur personeel van die departement van binnelandse sake en ook die inkomstediens. Die polisie maak staat op inligting van die publiek om dwelmhuise, bordele en ander persele waar misdade gepleeg word te identifiseer. Die eerste teiken was die woonstel van 'n vermeende dwelmhandelaar. Ja. Die metropolisie het verskeie lasbriewe bekom vir persele in die stad waar hulle vermoed dwelms gestoor word en waar daar selfs mensenhandel plaasvind. Wat se tipe dwelms sal julle verwag om hier te kry? Jou basiese dwelms is ket en dagga. En dit is maar basies die gewone enetjie wat ons versoek. Daar is toegesak op nog 'n huis van waar daar glo dwelms verkoop word. Die inwoners wou eers nie die polisie binnelaat nie en dit het duidelik geword waarom nie. So die polisie het hierdie man ondersoek en dwelms op sy persoon gevind, maar hy sê dis nie syne nie. Die man was glo in besit van die dwelm bekend as ket, die sogenaamde arm man se kokaine. Vandaar is die operasie na woongebiede waar onwettige immigrante vermoedelik skuil en in dwelmshandel dryf. Msimanga sê hierdie is net die begin van die stad se oorlog teen dwelms. The point of the operation is that we have started identifying quite a number of areas that are a haven now for criminals, a haven for illegal activities that are happening all over. I mean, we have now seen an increase of illegal occupants and illegal immigrants that are here. And some of them we've just now arrested a few who are in possession of drugs and drug money that we found in one of the vehicles. We've seen how you know, bylaws are actually you know, being infringed, and this is something that we are now beginning to address. 13 mense is op verskeie klagte in hegtenis geneem.